Staatsdienswerkers het president Cyril Ramaphosa 'n ultimatum van 7 dae gegee om aan hul eise vir salarisverhogings gehoor te gee. Die Vereniging van Staatsamptenare dreig om andersins onbepaald met protesoptrede voort te gaan. Duisende lede van die vereniging het vandag landwyd gestaak nadat salarisonderhandelinge met die regering misluk het. Hulle meen die regering se aanbod, wat ver onder die inflasiekoers is, is 'n klap in die gesig. Staatsdienswerkers het van sover as Limpopo, Mpumalanga en Noordwes na die hoofstad gereis vir 'n optog na die nasionale tesorie. Hulle verwerp die regering se aanbod van 'n 3% salarisverhoging. Voor belastingaftrekking is dit op die laagste inkomste vlak R261 'n maand. Jou medies moet afgetrek, belasting moet afgetrek word. Wat kan jy met R261 'n maand doen? Jy kan nie eens 'n brood koop nie. Die huidige inflasiekostes, die brandstofpryse, die elektrisiteitspryse, die lewenskostes het so hoog opgegaan dat ons lede dit net nie kan bekostig nie. As ons gaan kyk na die Eskom staking, het hulle gestaak, hulle het 7% gekry. Hulle moet kort moet daar 'n reddingsboei vir hulle gegee word. Waar kry hulle daai geld vandaan? Die vereniging eis in 'n memorandum 'n verhoging van 10%, maar sê dis onderhandelbaar. Hulle vra ook dat die maandelikse toelaag van R1000 per staatsamptenaar na maart 2023 moet voortduur. Ons sal na ons lede teruggaan met 6.5 en ons lede glo ek sal ons kan oortuig dat hulle 6.5 met die kontant gratifikasie wat sal voortgaan na 31 maart 2023, dink ek ons sal dit kan verkoop. Die betogers sê alle staatsdienswerkers kan nie oor dieselfde kam geskeer word nie. Hulle vergeet van die mense wat in die grondwyk werk, wat al die werk doen, die groot koppe doen nie die werk nie, maar hulle kry die meeste geld. Die level 5s gaan baie min uitkry. Ek werk vir die government printers en ek glo nie die 3% gaan alles dek nie. Alles is eerste, alles hoog op die petrol kos, alles. 3% is net vir ons, is net peanuts. Die salarisverhoging wat ons gee is baie min. Ons kan glad nie die lewenskoste aanvaar daarvoor nie. Alles gaan op, die 3% is onaanvaarbaar. Die regering is van plan om die 3% verhogings eensydig in werking te stel en op 17 November te betaal, maar staatsamptenare waarsku hul protesoptrede sal verskerp word. Die vereniging dreig om die land tot stilstand te dwing indien die regering nie binne 7 dae gunstig op die memorandum reageer nie. Eugenie Grieken, 1 nuus, Pretoria.